ek gesels oor COVID, en vooral wat ons nou bij die afgelope dag bespreek bespreek het, het COVID is een van die belangrijkste rivoerbronne vir melkerye en ook in voerkrale. En mens het eindelijk net een kans om COVID reg te maak. En dan moet ons het al die kansen benut en die ding reg doen. Aspekte waarin ons in die eerste plek kyk is die gewas wat ons aanwend vir COVID. En daar is geen twyfel dat mieliekoolvoer een van ons beste koolvoergewasse is nie. Want het het een baie hoë opbrengs en ook baie goeie voedingswaarde. Mieliekoolvoer kuil baie makkelijk in, mielies kuil baie makkelijk in, maar dan is dat soms die probleem dat dit kan warm word. Omdat daar baie energie oor is in mieliekoolvoer wanneer dit op die eind uitgehaal word uit die bunker uit. Ander gewasse soos sorghum, dis nou sorghum basters, kan ook een rol speel en dit het die vermoë om te competeer met mielies as koolvoergewas. As ons echter kyk na iets soos voersorghum, het dit geweldige opbrengspotensiaal, maar die voedingswaarde daarvan is laag. Gewasse wat moeilik inkuil is iets soos lucern en ander peulgewasse. Die rede is dat dit het maar eintlik baie hoë proteïen inhoud en dan ook min suikers. Die suikers is krities vir die inkuilproses, want melksiebakterieë benut suikers en vorm dan melksuur, en dit laat die pH daal. Want dit is een van die sleutelaspekte wanneer ons koolvoer maak. Die pH moet laag genoeg daal, sodat preservering kan plaasvind. Aspekte wat van kritiese belang is by die maak van koolvoer is om die materiaal fijn te kerf. En die kerf is, baie belangrijk vir compactie. Want as ons nie voldoende kerfaksie het nie, dan gaan die compactie nie reg wees nie. Dan gaan lug indring en giste en swamme sal groei. So, een van die andere aspekte wat jy nooit moet onderskat nie is die om lig uit die bunker uit te hou. En daarom moet ons die bunker so goed as moontlik seël, so gou as moontlik. Want dit sal groot nadelige impak hê wanneer lig of water in 'n koolvoerbunker indring.